Ek is Marinda Engelbrecht en eers komende week moet ek vir my radiovriendin Heidi Miller wys dat 'n jong huwelik of 'n klein babietjie nie 'n verskoning is om nie te kook nie. Jy het gedink jy het net vir Maddie, hier is jou volgende baby. Ek is banger vir die baby. Kook kan lekker, vinnig en maklik met Marinda wees. Ek moes keer, ek moes inspireer. Alles donderdag om 5:30.